Hi, ek Sean van Pretoria af. Ek en my seentjie het hierdie naweek deurgekom. Ek dink ek het op die eerste aand al gesê dit was asof die week wat hiertoe aangelei het, daar genoeg rede was om nie te kom nie of om uit te stel, en soos jy ook gebid het daai eerste aand na Nissan. En ek wil ander paas en so aanmoedig wat sodra jy 'n commitment maak wat in die regte rigting is, moet jy verwag dat daar gaan teenstand kom, want soveel lig is wat daar is, soveel donker is daar ook. En dan net om aan te gaan by wat Gerry gesê het, my seentjie is nou 13 jaar oud. Ek het in 13 jaar nog nie een rugby, hokkie, cricket, koor, nee, ek het paar koor, ek hou nie van koor nie. Enige sport gemis van hom nie. Ek het nog nie eens 'n oefening gemis van een van daai sporte nie. En ek sê dit om te kan sê dat nie een van daai geleenthede noodwendig bied wat ek hier saam met hom kan spandeer nie, is om mekaar se harte en mekaar se siele te sien, en al daai so goed en mooi en pragtig as wat dit als kan wees, dit is wêreldse goed in 'n mate, is 'n seëning van die Here om dit te kan doen, maar dit is nie intieme aparte tyd waar die kern van dit is, kom ons bou ons verhouding vorentoe vir wat ook al vorentoe lê nie. So, is 'n fantastiese platform en ek wil net baie dankie sê veral vir julle moeite en hoe professioneel dit bymekaar te sit is en hoe almal hier bereid is om saam te trek en te help. Dit was regtig 'n voorreg vir ons gewees.